Nou ja, kom ons maak die woord van die Here oop. Ons is by die tweede hoofstuk van ons reeks oor die boek Hebreërs. Ons gaan saam lees Hebreërs hoofstuk 2, 18 versies. Daarom moet ons des te meer ag gee op wat ons gehoor het, dat ons nie miskien wegdrywe nie. Want as die woord deur engele gespreek onwankelbaar was, en elke oortreding en gehoorzaamheid rechtvaardige vergelding ontvang het, hoe zal ons ontvlug als ons so een groot zaligheid veronachtzaam? Wat nadat het eerst dier die Heere verkondig is, aan ons bevestig is dier die wat het gehoor het. Terwijl God ook nog saamgetuig dier tekens en wonders en allerhande krachtige daden en bedieningen van die Heilige Geest, volgens sy. Want aan die engel het hy die toekomstige wereld, waarvan ons spreek, nie onderwerp nie, maar iemand het ergens getuig en gesê, wat is die mens, dat u aan hom dink, of die mense kind, dat u hom besoek? U het hom weinig minder as die engele gemaakt, met heerlijkheid en eer het u om gekroon en om oor die werke van u hande aangestel. Alle dinge het u onder sy voete gestel, want in die onderwerping van alle dinge aan hom het hy niks uitgesonder wat aan hom nie onderworpe is nie. Maar nou sien ons nog nie dat alle dinge aan hom onderwerp, maar ons sien hom, namelijk Jezus, wat voor een kort tydjie minder als die engele gemaakt is, vanweer die lijden van sy dood met heerlijkheid en eer gekroon, zodat hij door die genade van God voor elkeen die dood zou smaak. Want dit het hom betaam terwille van wie alle dingen en door wie alle dingen is, as hy baie kinders naar die heerlijkheid wil bring om die bewerker van hulle saligheid dier lyde te volmaak. Want hy wat heilig maak, sowel as hulle wat geheilig word, is allemaal uiteen. Om hier die rede skaam hy om nie, om hulle broeders noem nie. Wanneer hy sê, ek sal die naam aan my broeders verkondig in die midden van die gemeente, zal ik die prijs en verder, ik zal mijn vertrouwen op hom stel en dan verder, hier is ik en die kinders wat God mij gegeet. Aangezien die kinders dan vlees en bloed deelachtig is, heeft hij dit ook op diezelfde manier deelachtig geword, zodat hij dier die dood hom tot niet kon maken, wat mag het oor die dood, dit is die duivel. En allemaal kon bevry wat hulle hele leven lang uit vrees vir die dood aan slavernij onderworp. Want waarlik, hy bekommer hom nie oor die engele nie, maar oor die geslag van Abraham bekommer hy hom. Daarom moes hy in alle opzichte aan sy broeders gelijk word, sodat hy 'n barmhartige en getrouwe hoëpriester kon wees in die dinge wat in betrekking tot God staan, om die sondes van die volk te versoen. Want, deur dat hy self onder versoeking gelei het, kan hy die help wat versoek word. Ons gaan net tot daar lees uit die woord van die Here. Die Here sien dan as u gaan hoor, so sê die Here. Ek wil vanmorgen met jou praat onder die thema dan binnen ons reeks, die verhewe Christus, die rede waarom ek en jy aan hom aandag moet gee. Waarom is het belangrijk dat ek en jy vanmorgen aandag sal gee aan die Here Jesus? In vers 3 van ons tweede hoofstuk het ons gelees, dat die skrywer sê, hoe sal ons ontvlug, as ons so 'n groot saligheid veronagsaam, wat nadat dit eers deur die Here verkondig is, aan ons bevestig is, deur die
wat dit gehoor het. Die boek open met die skrywer wat aan die verstrooide Jode 'n aanmoediging en 'n bemoediging deurgee om vast te hou aan hulle geloof in 'n tyd dat hulle verstrooi is en ook in 'n tyd waar hulle vervolg is. Die skrywer gebruik dan 'n paar voordele of voorbeelde dan om die verhewendheid van Christus bo die normale dinge te beklemtoon. Jesus word dan as 'n luider stem aangetoon bo al die profete waardeur God in die ou tyd gespreek het. En dis waarom die tema is ons aan hom moet ag gee. Hy is verhewe bo die skepping het ons dan verlede week gesien, aangesien hy deel was by die ontstaan van die skepping van die hemel en die aarde. Hy het dit geskep. Hoofstuk 1 sluit dus af met die redenasie dat Jesus verhewe is bo kan die engele, aangesien sy offer aan die kruis hom 'n voortreffeliker naam en 'n ereplek gegee het. Die redevoering as uitvloeisel hiervan gaan ons nou in die volgende hoofstuk onder oë neem. Ek is van mening dat daar eendig in die hel honderde en duisende miljoene mense gaan wees wat nie ateïste is, wat nie Jesus verwerp en hom misken nie, maar wat die geleentheid gehad het om hom te kies gemis het. Ek wil dit weer sê. Dis nie nodig dat jy 'n ateïs moet wees of in die openbaar moet sê dat jy Jesus nie erken as God nie. Die feit dat mense gaan verlore gaan, dis waarom die tekvers sê, hoe sal ons ontvlug as ons so 'n groot saligheid veronagsaam wat verkondig is en wat aan ons geopenbaar is en waarop ons nie wil keer nie. Die sentrale boek se tema is Paulus vir die Hebreërs sê jy moet groei, jy kan nie altyd net bly by melk nie. Maar daar moet 'n stadium in jou lewe kom dat jy vaste spys en die dieper dinge van God begin. Ons wil stil staan by die eerste vier versies van hoofstuk 4, hoofstuk 2, onder die eerste punt, die belangrikheid van die boodskap van die evangelie. Hoofstuk 2 vers 1 begin met die woord daarom. En daarom is die uitvloeisel van die einde van dit wat in die vorige gesprek hanteer is. Een van ons kweekskooldosente het altyd gesê, wanneer jy 'n daarom in 'n sin kry, is die vraag, waarom is daar 'n daarom? Ek onthou dat ek altyd sê, en dit was altyd deel van ons huis, dat as ek vir die kinders iets sou sê, en hulle sal sê, ja pa, ons sal maar. Tante gesê, ek stel nie belang wat jy sê nie, gesê het, ek wil eers hoor wat jy maar is. Want dit is maklik om te sê, Here, ek gaan nie gehoorsaam maar. En as jy daarom daar is, dan vra die vraag, hoekom staan daar daarom? In hoofstuk 2 vers 1 lees ek, daarom moet ons des te meer ag gee op wat ons gehoor het, dat ons nie miskien wegdrywe nie. Hoofstuk 1 het afgesluit met die woorde dat die engele gegee is en God engele daar vir die mense gestel het
om seker te maak dat hulle iets doen met die boodskap van die evangelie. Omdat die engele dan ter ondersteuning is vir diegene, as hy afsluit in hoofstuk 1 vers 14, wie die saligheid sal beerwe, moet ons as lesers des te meer aandag gee op die boodskap. Om acht te gee is belangrijk voor die eenvoudige reden dat als ik en jij die woord van God hoor en dit bij ons voorbij gaan of ons dit mis, ons verantwoordelijk gehou gaan word voor dit wat jij gehoord. In die Bijbel heeft Jezus een paar keer gesê voor die steden, daar waar hij die groot wonderwerken gedoen het, dat in die oordeelsdag dit vir Sodom en Gomorra draaglijker gaan wees. Omdat hulle nie die teenwoordigheid van God in Kapernaum gehad het en in die omliggende stede gehad het, waar Jezus fysies onder die mensen sy krag openbaar het deur wonderwerke. Met ander woorde, meer kennis bring meer verantwoordelijkheid. Meer lig bring meer rekenskap. En daarom die uitroep in hoofstuk 2 vers 1, daarom, omdat die boodskap van die evangelie oor ons pad gekom het. En ek wil met groot voorzichtigheid vanmorgen vir jou sê, dat by hierdie geleentheid die boodskap van die evangelie ook oor jou pad kom. En daarom moet jy des te meer aandag gee op wat jy hoor, dat jy nie miskien wegdryf nie. Die sleutelfase frase van hierdie teksvers is dat ons nie miskien sal wegdryf nie. Dis die sleutel van hierdie hele gedeelte. Die illustratie wat hier gebruikt wordt buite beide woorden om acht te geven, één op om niet weg te drijven, is twee scheepsverwante illustraties. Beide woorden praat van een boot wat op anker is en een schip wat zonder een engine of zonder zeilen of zonder een stierstang of zonder een roer of zonder een anker wegdryf. Om des te meer aandag te gee, sê Paulus eindelijk, as ons dit zou vertaal, dat jy sal seker maak, jou boot kom in die haven van die hemel in, as dat hy rakelings daarby verbydryf. Want as jy dit mis, is daar partykeer nie omdraai nie. Daar is dalk nie een tweede geleentheid om by die haven uit te kom nie. Die haven verander nie. Godse uitslag, Godse uitkomst verander nooit. Dis ek en jy wat die geleentheid mis, wat by hier die haven verbydryf. As hier die boot dan sonder die engine en die seile en die roer en die anker begin wegdrywe, is die boot totaal oorgegee aan die golwe en die strome van die rivier of van die see. En dis die toestand van die mens, waarby Paulus of die skrywer dan stilstaan. Dis die aandrang van die daar, dat jy nie sonder die genade van God lewe en voortgaan. Dat jy nie sal dink daar is nog 'n ander kans nie. Ek lees die verhaal van die Amerikaanse, die Bald Eagle, wat bokant die Niagara waterval sweef en op een stuk ijs, een stuk aas sien drywe. En by die arendse tweede draai, duik hy af en hy land op die stuk ijs en hy begin hier die aas verorber. Hy sien hy begin nader beweeg aan die waterval, maar
Hij gaat steeds aan omdat hij weet dat hij op die laatste oomblik kan opvliegen. En hier die laatste kans kan benut om die aas te verorber. Sy verstand sê vir hom, sy sterk vlerke kan hom red, want hy het al in die verlede gedoen. Sy redenasie is, ek is in beheer van hier die omstandighede. Net toe die ijs voor die waterval tuimel, vlieg die arend op, maar tot sy skok kom hy achter, hy kan nie wegvlieg. En hy besef dat daar een probleem is. Want terwijl hy op hierdie stuk ijs geland het, het sy klauwe binnen hierdie ijs ingedruk en as gevolg van die vriespunt van die water het sy klauwe binnen hierdie stuk ijs vastgesmeld. En kliphard vastgevries kan hierdie arend die gewig van homself en die ijsmassa nie optel. Sy sterk vlerke laat hom in die steek. Hoe meer hy probeer, hoe meer onmoontliker word het om vry te kom. En die einde van die saak is dat die arend sterwe en hy gaan tot vernietiging en verloorheid saam met die aas op die ijs. Diezelfde gebeur met duisende en honderde duisende ongeredde mensen op die aarde. Die aas is op die aanbieding van dit wat die wereld biedt. Daar is soveel genot en daar is soveel focus om dit te krijgen wat die wereld mij biedt. En ik vergeet en ik hoor die woord van die Here niet. En die roepstem as die Here sê, as jy vandag my stem hoor, moenie jou hart verhard nie. Moenie dink daar's nog 'n uitkomkans of daar's nog 'n afdraaipunt nie. Terwyl hulle op hierdie aas van die wêreld fokus, besef hulle nie dat die aas juist die lokval van die bose is om hulle te vernietig. Hebreërs 2 vers 1 sê daarom moet ons des te meer acht gee op wat ons gehoor het. Om acht te gee is dus die verskil tussen hoor en luister. Hoor is om die klanke waar te neem, maar om te luister is om acht te gee op die inhoud van die klank. Dis die verskil. En baie keer hoor ons die woord van die Here. En omdat ek dink dat ek nog tyd het en dat tyd in my hande is, en dat ek nog hierdie en hierdie ding kan doen, jy ken die gelykenis waar die Here vir die ryk jong man sê, kom volg my, want hy kom by Jesus en hy sê, Here, wat moet ek doen om u te volg? En die Here sê vir hom, gaan los al jou goed en kom terug en kom neem jou kruis op en kom stap saam. En hy is jammer, want hy het 'n klomp geld en hy is ryk en hy het baie dinge, baie eisers in die vuur. En hy sê, Here, kan ek nie net eers gauw my land gaan ploeg nie? Kan ek net eers nog 'n oes insaam? Here, ek het 'n stervende ou vader, kan ek hom nie dalk net eers gaan begrawe nie? En die Here sê, as jy die koninkryk kies en jy kyk om, dan is dit as jy jou hand aan die ploeg slaat, maar nooit begin om daar die skaar in die grond te druk en te begin ploeg nie. Hoor is die klank. Luister is die inhoud. Die skrywer maan dan die leser om te luister na die stem van die Here en die inhoud van die seun se boodskap. Wat 'n rand is wat uitreik om jou te red. Jy vandag sou sterwe. Jy moet in die oomblik in die volgende paar sekondes voor die Here gaan staan en hy moet vir jou sê, waarom moet ek jou in die hemel toelaat? Wat sê jy vir hom sê?
Want indien Sodomse mense na die engelse boodskap geluister het, sou die stad nie verwoes gewees het. Die oomblik toe die engele kom waarsku en sê die stad gaan loop ten einde en hulle uit die stad gevlug het, sou hulle saam met die stad gesterf het. Maar jy sien, die aas van die wêreld was vir hulle so belangrik dat hulle gekies het om in Sodom te bly. Ten spyte van die boodskap. Kom ons kyk vinnig na twee voorbeelde. In Spreuke 29 vers 1 lees ek, hy sê, 'n man wat baie bestraf is en sy nek verhard, sal onvoorsiens gebreek word sonder dat daar genesing is. Om ag te gee is om iets te doen of om dan te reageer. Om voort te gaan in jou huidige toestand, al hoor jy die stem van die Here, al hoor jy vanmôre, jy moet Jesus aanneem as jou verlosser en saligmaker, en jy sê ek sal dit môre doen, of as al eers daaroor gaan dink, kies jy. In daardie oomblik, jy kan nie op die draad sit nie. As jy dit by jou laat verby gaan, kies jy om dit te verwerp. En dis om ag te gee. En te sê, ek stel nie belang nie. In Matteus 22 lees ek, die koninkryk van die hemele is soos 'n koning wat 'n bruilof vir sy seun berei het. En sy diensknegte uitstuur om die genooides na die bruilof te roep. En hulle wou nie kom nie. En hy stuur 'n tweede keer uit en hulle begin hierdie diensknegte seer te maak. Hy sê, maar hulle het hulle daarna nie gestuur nie en weggegaan, een na sy stuk land en 'n ander na sy handelsaak. Daardie oomblik het hulle gekies om die uitnodiging van die bruidegom te verwerp. En ek wil hê jy moet vanmôre staan dat God nie gaan sê, o ja, dis jammer dat jy dit gemis het, maar kom ons bied jou na jou sterwe nog 'n kans. Kom ons gee die sondes onder die mat. En ek verstaan dat jy in 'n moeilike tyd geleef het. As jy Jesus verwerp en jy sterf binne die volgende paar sekondes en jy het Jesus nie gekies nie, as jy verlore. Maak nie saak of jy in die kerk gesit het. Maak nie saak of jy jou Bybel gelees het. Maak nie saak of jy gebid het. Jesus sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Vers 2 sê oor die belangrikheid van die evangelie, want en weer is dit belangrik, waarom is hier 'n want? Hy sê, jy moet des te meer ag gee dat jy nie wegdryf in die want. As die woord deur engele gespreek is, onwankelbaar vas was. En die oortreding regverdige loon ontvang, en die gehoorsaamheid regverdige loon ontvang. Waar staan jy ten opsigte van jou verantwoordelikheid? Want jy gaan vir jou ongehoorsaamheid gaan jy regverdige loon ontvang, en vir jou regverdigheid en jou gehoorsaamheid gaan jy regverdige loon ontvang. Want is weer hierdie koppeling van die inhoud van vers 1 dat jy moet ag gee. Die natuurlike gesindheid van die gewone mens is dat hy geestelike dinge nie kan onderskei. Selfs die dringendheid van die evangelie mis. Dis tragies dat as jy met mense praat oor Jesus en jy vertel hom jy moet Jesus aanneem want dis God se plan vir jou verlossing. Dan sê baie goed bedoelde Christen georiënteerde mense, maar hy staan 'n liefdevolle God, hoe sal my in die hel kan gooi? En so word die redenasie op 'n natuurlike wyse intellektueel beoordeel en gerede voer, maar hy mis die geestelike roepstem. Wat sê, as jy my stem hoor en jy verhard jou hart, is daar geen manier dat jy by Jesus kan kom. Paulus skryf in 1 Korintiërs 1 vers 18, want die woord van die kruis is wel dwaasheid vir die wat verlore gaan, maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Dis te maklik.
Want jy sien, ek is geleer in my kultuur, dat alles wat ek wil hê, ek voor moet werk. En nou kom Jesus en hy sê, dat as jy my nodig het, as jy erken, dat jy sondaar is en in sonde ontvangen gebore is, is die tweede punt waar jy by uitkom, ek kan niks in my eie salige doen, hy sê, nee, Here, kan nie wees nie, ek kan dit nie so makkelijk kry nie, ek moet iets doen. En ek kom by hier die intellectuele beredenering van, ek moet iets doen om te beïndruk. Daarom sê Paulus, die woord van die kruis is dwaasheid. Here, hoe kan hy van my alles gee en ek doe niks? Want my natuur sê, ek moet mos werk. God sê, as jy gered geword het, is die krag en die woord van die kruis, is die krag van God. Dis die verskil tussen die geestelike en die intellektuele mens. Die mens wat Jesus probeer beredeneer en opinies vorm oor wat sy verlossing mag beteken. 1 Korintiërs 2 vers 12 en verder skryf hy, ons het evenwel nie die gees van die wereld ontvang nie, maar die gees wat uit God is, sodat ons kan weet wat God oor ons uit genade geskenk het. Daarvan spreek ons ook nie met woorde van menselijke wijsheid leer ons nie, maar met die wat die Heilige Gees leer, sodat ons geestelike dinge met geestelike kan vergelyk. Maar die natuurlijke mens neem die dinge van die Gees van God nie aan nie, want vir hom is dit dwaasheid en hy kan dit nie verstaan nie, omdat het geestelik beoordeel, maar die geestelike mens beoordeel wel alle dinge. Selfs echter word hy deur niemand beoordeel nie. Ons is so gepla om ons godsdienst nie weer te maak nie. Want die hele wereld sê, ons sal maar een dag sien of ons in die hemel kom, want ons glo nie dat God regverdig gaan straf nie. Glo nie regtig dat hy 'n waarmaker van sy woorde wat sê, die siel wat sondig moet sterwe nie. Die loon van die sonde is die dood. Ons glo nie dat hy sê, die genadegawe van God is die ewige lewe nie. Ons glo dit nie, want ons beredeneer dit, en ons wil toch nie uitwees by die ander ouens. My pelle moet nie dink, ek het nou simpel geword om by u te wees. En my lewe te verander nie, want almal doen dit so. Hoekom sal ek nou die, verskoon die Engelse woord, die spoil sport wees? Hoekom sal ek nou uitwees en anders wees? As al my pelle dit so doen. Want weet wat, hulle gaan jou spot, hulle gaan jou lag. Hulle gaan jou sê, jy is oudtyds. Maar ek is eerder oudtyds en ek gaan hemel toe. As wat ek modern is en ek gaan verlore. Want daar is net twee kanse, my vriende. Ek en jy gaan op een van twee plekke opeindig. En of jy dit vanmorgen glo of nie glo, dit is net 'n saak. Godse woord, dis waarom hy sê, want die woord wat deur engele gespreek is, onwankelbaar vas. Want as die woord deur engele gespreek is, onwankelbaar vas is, en elke oortreding, gehoorsaamheid en ongehoorsaamheid, regverdige vergelding gaan ontvang het, is dit belangrik vir môre, dat soos wat ons gesê het, is die engele gestuur ten opsigte van jou behoud, en jou voordeel, en fokus die skrywer hier op die gesag van die engelse boodskap, wat Jesus se boodskap kom, daar is so mooi woord in Engels, amplify, versterk. Jesus word gebore in Bethlehem. Die engele kom, en hulle kom verskyn aan die herders, en die engele kom, blaas hier die basuin, en sê vir die wêreld, kyk, vandag is die saligmaker, die Christus gebore. Hulle kom versterk, hulle kom steun hierdie woord, en dis waarom ek en jy moet dit moet belangrik ag, nie die boodskap van die engele nie, maar die manier hoe God hulle gebruik,
omdat het vast staan, onwankelbaar vast. Daar stel een plek in die skrif. Het engele gesprek en hulle woorde aangesien het van God zelf gekomen, het letterlijk vervul word. En dit maak hulle boodskap belangrijk. En dat ek en jy daarop ag gee. Die skrywer verwys naar die oud-testamentiese bediening van engelen en toon dat ook aan Abraham hier die belofte gegee is en dat het waar geword het. God sê vir Abraham in Genesis hoofstuk 12, ga uit jou land uit na een land wat ek jou sal bied. En jouw nageslag zal een groot seën wees, en Abraham is nog zonder kinders. Klompe jaren later komt die engel van die Heer en ek kom verskyn aan Sarah en Abraham en sê, jy gaan oor een jaar, gaan jy een kind hê. Wat komt doen die engel? Hij komt bevestig die gezag. En hij maakt dit onwankelbaar vast. En Sarah lag. Kan nie wees nie. Maar wat maak Sarah? Sy beredeneer die boodskap. Intellektueel. Haar lichaam is oud. Kan nie gebeur. God sê oor jou. Gaan ek hier die ou, verkrekelde, onproduktieve lichaam wat jy dink jy het, gaan ek verander. En op 80-jarige ouderdom vir jou een seën gee. Hoekom? Want God het gesê, jy gaan een seën hê. En maak hier die uniek. Die belangrikheid van die woord in vers 3, hy sê, hoe sal ons ontvlug as ons so een groot saligheid veronagsa? Dit sal die grootste fout wees op hierdie aarde, my liewe toorder, as jy hierdie boodskap van saligheid veronagsa. Vers 3 begin met een van die onbeantwoorde vrae wat daar in die Bybel is. Hoe sal ons ontvlug? Van vers 2 het gesê, as die woord van engele, Godse woord, kom bevestig, dat die saligheid in die saligmaker groot is. Hoe gaan ons ontvlug? Dis een vraag, wat niemand kan beantwoord. En binnen die context wil ek, jy moet mooi verstaan as ek sê, selfs God kan hier die vraag nie antwoord. Aangezien daar nie een antwoord op hier die vraag is. Want hy het bepaal dat die saligheid in Jesus is. En as jy Jesus verwerp, kan hy nie vir jou antwoord gee hoe jy gaan werk. Dit is 'n onbeantwoorde, onmoontlike vraag wat God nie eers kan antwoord. Want daar is nie 'n ander manier nie. Die manier wat hy bepaal het is die enigste. Indien die saligheid verwerp word, is daar geen manier dat die mens gered kan word. Want Handelinge 4 vers 12 sê, dat God het een naam gegee, waardeur die mens gered kan word, en hierdie naam is Jesus. Die vraag is dus, waarom is die saligheid so groot? Die eerste antwoord is omdat die saligmaker groot is. Die saligheid is groot oor die koste wat aangegaan is. 1 Korintiërs 15 vers 3 en 4, want die eerste plek het ek aan julle oorgeleverd, wat ek verkondig het, ontvang het, dat Jesus vir ons sondes gesterf het, volgens die skrifte, dat hy begrawe is, dat hy opgestaan het, volgens die skrifte, die koste van die evangelie, maak dat die saligheid groot is. Die saligheid is groot oor die eenvoudigheid van die voorwaarde. Want Efesiërs 2 vers 8 en 9 sê, want uit genade is julle gered, deur die geloof, dit nie uit julle self nie, dis 'n gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand kan roem nie. Dis 'n eenvoudige voorwaarde, jy word gered deur genade, deur dit in die geloof aan te neem, sodat jy niks hoef te doen nie.
Die evangelie is groot oor die duur van die uitvloeisel van die evangelie. Johannes 10 vers 28 sê, ek gee jou die ewige lewe. Ek gee jou ewige lewe. En jy sal nooit verlore gaan. Tot in ewigheid jy, niemand sal jou uit my hand ruk nie. Die saligheid is so groot omdat die duur van saligheid die saligheid is so groot oor die waarde daarvan. Matteus 16 vers 26 sê, want wat baat dit die mens as hy die hele wereld win maar aan sy siel skade? Wat sal een mens gee as een losprys vir sy siel? Dit helpt nie, jy klimt in die verkeerde muur op. En Godse saligheidsplan is op hierdie muur. En in hierdie muur is daar een deur nie. Want die deur is Jesus. Die vijfde rede is, dis groot oor die waarborg daarvan. Romeine 8 vers 38 en 39. Want ek is versekerd, dat geen dood, of lewe, of engele, of owerhede, of magte, of teenswoordige, of toekomende dinge, of hoogte, of diepte, of enige ander skepsel my sal kan skei van die liefde van God, wat daar in Christus Jesus, onze Here is. Het is groot oor die kracht daarvan. Johannes 8 vers 36, en sê, as die Seun jy dan vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees. Dis groot oor die rykbaarheid van die evangelie. Romeine 1 vers 16 sê, want ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie. Want is die kracht van God tot redding vir elkeen wat glo. Hierdie genade reik uit na die hele wêreld. Vir elkeen wat glo. Die heiden. Romeine 10 vers 13, want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Dis groot oor die doeltreffendheid daarvan. Handelinge 13 vers 39 sê, en dat elkeen wat glo deur hom geregverdig word van alles waarvan deur die wet van Moses nie regverdig kon word nie. Die wet was die heenwyser na Christus. En God sê, as jy Jesus kies, as jy glo in hom, dat hy die saligmaker is, dan regverdig hy jou en hy maak jou vry van dit wat die wet van Moses nie kon doen. En waarvoor die wet jou aankla. Wat 'n groot saligheid. En in die lig daarvan, hier die onbeantwoorde vraag, hoe sal ons ontvlug, as ons so 'n groot saligheid verontagsaam? Die boek, die laaste boek van die Bybel sluit af by die laaste oordeel waar die goddelose en die ongeredde voor die troon van God geoordeel word. En daar staan, ek het groot wit troon gesien. En hom wat daarop sit, voor wie die aangesig van die aarde en die hemel weggevlug het, en daar is geen plek vir hulle gevind nie. En ek het die dode klein en groot voor God sien staan en die boeke is geopen. En die dode is geoordeel wat na in die boeke geskryf is, volgens hulle werke. En hier word jy veroordeel vir elke geleentheid wat jy gemis het. Elke keer waar jy gespot en gelag het oor die evangelie. Elke keer waar jy dit weggewys het. En die laaste boek, in vers 12, se B-gedeelte, is die boek van die lewe. En hy sê, as jou naam nie gevind is in die boek van die lewe, die vers 15, is jy in die poel van vuur. Sluit af, daar word 'n verhaal vertel van 'n dame wat tydens haar 108ste valskermsprong sterf. Sy was 'n gekwalifiseerde en 'n hoogs aangeskrewe instrukteur. En sy val haar dood op haar 108ste sprong omdat sy by een geleentheid nie betyds kon losdraai uit haar verstrengelde draaglyne wat as gevolg van 'n frats ongeluk om haar gedraai het. Vir 107 keer spring sy met groot seën en met groot sukses. Sy stap in nommer 108 in met groot vrymoedigheid. Vir 107 keer kon ek dit doen. Maar sy sterwe
omdat sy 200 voet bo die grond nog nie kon uitkom nie. En sy val haar te pletter. Wat sê dit vanmorgen? Ons probeer op allerhande maniere God te beïndruk. Ons kom weg. Tot op een dag dat ek en jy sterf en naak, sondig en hopeloos voor een regverdige God sta. Die voorwaarde vir jou redding was, neem Jesus aan. Want hy het in jou plek gesterf en hy betaal vir jou sondes. En hy bied jou vanmorgen die geskenk van die ewige lewe. Dus voorwaarde. Die echtheid van die evangelie. Hy sê, nadat ons dit gehoor het deur die Here, en bevestig is wat ons gehoor het, terwyl God saam getuig, drie mense wat hier die boodskap bevestig, deur Jesus, my gewete, deur die Heilige Gees, en die Vader wat dit as getuie inroep. Deur tekens en wonders en allerhande kragtige dade en die bedieninge van die Heilige Gees volgens sy wil. In Johannes 5 sê dat God gebruik drie getuies om vir of teen my en jou te getuig. En hier sê hy, dis die boodskap van die Seun, dis die werk van oortuiging deur die Heilige Gees, en is die initiëring van God die Vader, wat het uitroep en sê, jy drie keer kans gehad, deur drie verskillende maniere, hoe ek myself openbaar, dat jy die Seun genadewerk aanvaar.